Welkom hier by die Get Up and Go Show, moontlik gemaak deur Averbachs Bloemfontein hier in Van Ferreira Langenhoven Park. En dit is vandag die 29ste Oktober, so 10 minute na 7. En saam met my in die ateljee het ek vir JD Naudé en vir Phoebe van Blessings Oil. Goeiedag julle. Goeiemôre. Hoe gaan dit? Dit gaan met my fantasties. Lekker om dit te hoor. JD? Ons gesels vanoggend bietjie liggiefees. Ek kom so half op die eindstart van hierdie hele gesprek hier en ek het geen idee waaroor dit gaan nie, wanneer dit gebeur en al die klaste van goed. Waar begin ons? Phoebe, begin ons sommer met jou. Maak ons ryk. Vertel ons waar gaan dit? Ons is verskriklik opgewonde oor ons liggiefees. Ek sê nou vir JD gisteraand toe ons het nou van die liggies gister opgesit en gisteraand toe verander daai oorlogsmuseum in 'n paradys. Lyk soos 'n feetjie wêreld. Ah, dis baie baie cool. Ja, is daar baie liggies op? Baie liggies en ons nooi mense om nog vir ons te kom help om nog liggies op te sit. Ja, daar's baie liggies wat ons moet opsit. Oh, wow. Onthou net die mense wat gesê het hulle wil hulle eie liggies kom opsit. Asseblief, daar's baie bome. Die plek is groot. Daar's genoegsame plek om op te sit. Ja, en die mense wat nog nie liggies gekoop het nie, by General Store is daar baie goedkoop liggies en at Mart ook. So asseblief gaan koop julle liggies en kom hang op net waar julle wil. En ons doen dan ook uit die aard van die saak uit 'n versoek dat wanneer jy jou liggies koop, moet jy asseblief die koop wat deur die son geherlaai word. Ja, die sonpaneelliggies. Daar is 'n paar proppe, elektriese proppe, maar weet jy, dit gaan moeilik wees met drade. Ek wil nie mense moet val oor drade. En jy noem nou solar gaan die beste wees. En jy noem nou die hoeveelheid wat daar is, so dit is maar net eintlik die beter uitweg om te gaan. Dit is verseker, omdat dit nog aanbly tot die 4de Januarie, maar ons graag hierdie liggies moet self. So dis van 1 November tot 4 Januarie. Ja, en Vrydag aande van die, kyk, die liggefees is Saterdag aand en dan komende Vrydag aande gaan ons die gronde oop hou vir die mense om te kom kyk na die liggies. Oh, en daar gaan kunstenaars wees wat gaan optree daar voor die hospicewinkel en ons gaan picnic on the grass en oh, daar is lekker. En ja. Hamburgers on the grass. So ons gaan so 'n hele program hê. Ah, dit klink vir my baie lekker. En JD, waarvoor sien jy die meeste uit? Yes, ek kan net nie wag vir daai atmosfeer met die liggies en die musiek. Ek dink dit gaan amazing wees. Daar gaan lekker praise and worship musiek daar wees. Die Here gaan doen daarmee. Oh, wow. Ja, JD het 'n awesome band bymekaar gekry en ja, ons sien regtig uit. Nee, maar knap gedaan. Is daar ietsie wat jy vir ons kan voorgee sonder om nou om te veel weg te gee van die geleentheid, net so 'n lusmakertjie? Ag nee, ek kan net sê wees bereid vir experience. Vir experience. Yes. En Phoebe, hierdie ding... Ja, weet jy wat wil ek vir die mense net sê? Ons het oralster geadverteer, het begin 6 uur. Basies wil ons hê die mense moet al 6 uur inkom en die stalletjies besoek en hulle plekkie kry. Daar gaan musiek wees. Ek dink daar gaan 'n paar liedjies gesing word voor die tyd, maar die amptelike konsert begin eers so 7:15. En ja, die mense moet net hulle kampstoele en hulle komberse onthou. En dan gaan nagmaal ook wees. So gesinne kan nagmaal neem en gaan sit op die gras en as gesin saam nagmaal gebruik. So ek dink dit gaan amazing wees. Kan jy dink? Al daai liggies, al daai gesinne bymekaar op die gras. En wat so mooi is. En met die kosse en die piknikmandjies, ai, dit klink vir my regtig waar soos 'n geseënde geleentheid wat voorlê. Ja, ons sien baie uit. Phoebe, my laaste vraag aan jou voordat ons so verder aangaan met hierdie vele lekker musiek wat hier op my stelsel is hoekom is hierdie vir jou so belangrik? Weet jy, ek het al my storie vertel vir die mense. My dogter het vir my gewys in 'n droom dat ek met Let Go en Let God en wys dit met liggies. Dit is al 10 jaar terug. Ja. Volgende jaar is 10 jaar terug en ek het nie geweet hoe moet ek doen nie. Hoe moet ek benader nie, ja. En meer en meer het ek die woord gekry dat ek hierdie lig moet wys. Ja. So ja, ons nooi mense wat mense verloor het, wat vooruit gegaan het en ook mense wat siek is wat hulle liggies voor wil hang om te sê word gesond, jou lig brand, jou lig brand. Ag, en mense wat deur 'n moeilike tyd is, jy weet, maak nie saak wat die tyd is nie. Ons wil vir die mense leer daar's lig na donker. Dis mooi. Ja, so dit is eintlik dit is die hele ding agter dit. Ja, ons wil vir hulle wys, daar's altyd weer lig. Ag nee, Phoebe, ek dink hierdie gaan sommer 'n bakgat geleentheid wees. Ek sien in my eie hoedanigheid uit vir dit, hoor. Ag, baie dankie. Baie, baie dankie, Phoebe. Nou ja, as ons verder kyk wat hier op ons spyskaart lê, het ons nou 'n lekker enetjie net hierna. So bly gerus ingeskakel en dan vat ek jou hierso so van 7:15 af tot en met 8 uur op Mielie FM, jou buurt, jou stasie.